Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Is jy vandag op 'n plek in jou lewe waar jy dalk spyt is oor tyd wat jy gemors het, geleenthede wat jy gemis het of foute wat jy gemaak het? Jy weet waarvan ek praat. Kere wat jy oor en oor in jou gedagtes vir jouself sê, as ek maar net dit of dat weer kon oordoen. As ek maar net vroeër geluister het. As ek maar net die verlede kon uitvee en weer oorbegin. As ek maar net by 'n plek kan kom waar ek myself kan vergewe. Iets wat 'n mens egter nie moet vergeet nie, is dat niemand is perfek nie. Ons almal is soms spyt. Ons almal het al slegte keuses gemaak en dwaase dinge gesê. Ons het al almal tyd gemors en onsself en ander seergemaak. Maar spyt is 'n mors van tyd. Tensy dit jou wysheid leer en jou vasberade maak om volgende keer beter te doen. So hoe deel ek dan met spyt? 'n Algemene manier hoe mense probeer om te deel met spyt is deur hulle verlede te probeer begrawe. Maar dit werk nooit. Daar is net een manier om te deel met spyt. En dit is jy erken dit, jy bely dit, jy aanvaar Christus se vergifnis, jy vergewe jouself en dan fokus jy opnuut op die toekoms. 2 Korintiërs 5 vers 17 sê: Daarom as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verbygegaan. Kyk, dit het alles nuut geword. Vandag is 'n nuwe dag met 'n nuwe geleentheid om jou lewe bymekaar te kry en aan te beweeg na groter dinge. Moenie dit mors deur in spyt terug te kyk nie. Here, daar is soveel dinge in my lewe waaroor ek vandag spyt is. Dankie vir u genade en geduld met my. Vir al die kere wat ek besluite geneem het waaroor ek later spyt was. Ek loof U vandag dat ek na U toe kan kom, my skuld kan bely en opnuut kan fokus op die toekoms wat U vir my in gedagte het. In Jesus naam bid ek dit.